Goeiemôre Radio Fynbos luisteraars. Ons woord is vanoggend uit Job 37 vers 21 en die Engelse vertaling is vir my so mooi. And now men see not the bright light which is in the clouds, but the wind passeth and cleans them. Baie van die wêreld se skoonheid is as gevolg van wolke. As jy opkyk in blou lig, is dit mooi. Maar wanneer wolke die blou lig vul in verskillende patrone, raak dit vir jou asemrowend en veral vir my kan dit ure besig hou om net na die wolke te kyk. Dink maar daaraan as jy met 'n vliegtuig deur wolke vlieg. Ek onthou een oggend baie baie vroeg in 'n vliegtuig. Aan die een kant was dit regtig donker, donker. En aan die ander kant was dit soos klein reënbogies wat op die wolke, bo die wolke gespeel het. Nou soos die natuur sy wolke het en soms donker wolke het, het ons in ons menslike lewens ook baie keer donker wolke. En daardie donker wolke gaan vir jou donkerheid bring, of dit kan vir jou die skaduwee wees, juis in tye waar jy so warm gehardloop is in hierdie wedloop, dat dit vir jou eintlik verfrissend kan wees om net bietjie onder daardie wolk se lafenis in te kom wat vir jou skaduwee bied. Ons sê altyd elke donker wolk het sy silwer randjie. Die Here het vir ons gesê in Genesis 9 vers 13 dat sy reënboog ons verbondsteken is van hierdie aarde. Hy sê, my boog gee ek in die wolke, dit sal 'n teken wees van die verbond tussen my en die aarde. En as ek dan wolke oor die aarde bring en die boog verskyn in die wolke, dan sal ek dink aan my verbond wat daar bestaan tussen my en julle en die lewende wesens in alle vlees. En die water sal nie meer 'n vloed kom om alle vlees te verdelg nie. As ons maar net elke keer wolke van bo af sou kon sien, daardie asemrowende lig wat in hulle speel, die verskillende kleure, as ons na wolke kon gekyk het van bo af, sou ons daarin gesien het wat ons asem wegslaan. Ons kan nie die lig beskryf wat eintlik bo in wolke is nie, en wat vir ons wys hoe verskriklik mooi wolke is en hoe verskillende wolke daar eintlik is. Maar in hierdie wolke is daar ook reën, reendruppels wat hierdie wolke swaar maak, totdat die tyd reg is en die reën val om die groei te kan bring. As ons maar net ons hartseer donker tye kan sien, uit perspektief uit van hemelse plekke, waar ons saam met Jesus sit, opgewek is. Efesiërs 2 vers 6 sê, ons is saam opgewek en saam laat sit in die hemele in Christus Jesus. As jy maar net die reënboog van die fakkels kan sien van die sewe geeste van God voor sy troon, wat ook op jou rus, dan sal jy ook weet dat daar om jou, bo op jou, reënboogklere is, wat vir jou ook die versekering gee, al is dit donker, is dit lig, en jy sal begin soek in God se woord, na die lamp vir jou voete en die lig vir jou pad, wat in jou lewe donker wolke elke keer 'n ander betekenis sal gee. En dan sal jy agterkom, dit is die waarheid, dat elke donker wolk 'n goue randjie het om te ontdek van God se genade. En as jy vanoggend nie weet watter kant toe nie, kan die krag wat daar in die bloed van Jesus is, jou skoon was, kan dit in donker tye in jou lewe verligting bring, om vir jou te kan die versekering gee, jy is vry, jy is skoon, gewas in die bloed van Jesus. Jy is onder die wolk van sy bloed se beskerming. Dat jy ook kan weet vanoggend, dat deur die wonde van Jesus daar vir jou genesing gekom het. Maak nie saak watter wolke dokters sê oor jou is nie, maak nie saak wat jy in jou siel ervaar nie. Die goue randjie in daardie donker wolk van jou toestand is die wonde van Jesus. wie jou genees. Amen.